Vindingryk episode 63 uiteindelik. 'N Maandag tot Vrydag vervolgstorie en jy luister gratis. Hoe meer mens het om te doen, hoe meer kry mens gedoen. Besef Simonei, sy is poot uit. Dit is donderdag aand en hulle is vanoggend al 4 uur saam met Heidenveld in sy karavel met 'n groot sleepwa deur Pretoria toe. Dit is nie asof sy en Hyk soveel goed gehad het om by die Crafters Fair Kersmark in Moreletta te gaan uitpak nie. Maar hulle het die tafel daar bespreek en uitpak was prioriteit nommer 1. Hulle het nie 'n keuse gehad nie, dit moes net gebeur. Maar hulle het eintlik die sleepwa gebruik vir iets anders. Frik Holwage is nog steeds op 'n groep waar tweedehandse en bankrotplekke se meubels geadverteer word en daar sien hy toe mos 'n fabriek wat aluminium opvouttafels en stoele het wat hulle teen amper weggee pryse uitverkoop. Heilna was so gaande toe sy dit gesien het dat sy onmiddellik daarvan bestel het vir die awe regse trou venue wat die Sigeunerstad gaan word. En toe besluit Heidenveld dat hy dit gaan aanvul met soveel as wat hy op sy groot dubbel as sleepwa kan laai, as verrassing en 'n geskenk vir Heilna. En dit is toe op die ou end 12 tafels en 60 stoele. As dit nie was vir Heidenveld se Sigeunerstad wat moes klaarkom voor Saterdagoggend nie, sou hulle seker verkieslike aand in Pretoria wou oorslaap. By Victor se ma in Wapatrand of by Simonie se broer in Lenwoodweg. Maar daar is net nie tyd nie. Daarom bly hulle liefs doodstil en sê vir niemand dat hulle heen en weer ry Pretoria toe nie. Iewers by 'n kwekery in Lenwoodweg koop Heidenveld boonop 'n berg struike en blomplante en alles wag nou om Vrydag verplant en uitgepak te word en alles is mos 'n verrassing vir Heilna. Heidenveld laat Victor by die Sigeunerstad stilhou. Hy inspekteer die kombuis en badkamers wat deur die dag geverf en skoon gemaak is. En toe bekyk hy die groot afdak oor die geplaveiselde kuier area om te sien of hulle die gate daarvan toegemaak het. Simonie slaan een van die stoele wat hulle van die sleepwa afgelaai het op en gaan sit. Sy skud net haar kop toe Victor en Heidenveld boonop die plante begin uitsorteer. Sy is so moeg, sy kan omval en hulle twee gaan net aan asof hulle geen einde het nie. Gelukkig red Heilna haar met 'n selfoon oproep. Kom huis toe julle, daar het lasagne en slaai oorgebly in die restaurant en julle moet dadelik kom eet. Dis reg, ons kom dadelik, sê Heidenveld en los alles net so. Hy draai na Victor, laat ons gaan. Sy moet dit net nie in haar kop kry om nou af te stap hiernatoe om te kom kyk wat ons gekoop het nie. Sy mag die stadjie eers sien wanneer dit heeltemal klaar is, Saterdagoggend. Dit is lekker om vir Heidenveld so opgewonde en optimisties te sien. Vir Heilna ook, haar tafeltjie is gedek en sy wag dat almal sit voordat sy vertel. Ons het toe uiteindelik Saterdag so 'n halwe ope dag daar by die Sigeunerstad. Daar is nog 'n bruid en bruidegom wat wil kom kyk. Martin Olofse en Melissa. Frik het vir hulle vertel van Hyk se kleurvolle karavaan laar en nou wil hulle kom kyk met die moontlikheid om hier te trou. Simonie klap hande, veels geluk Heilna. Een van die dae het jy elke naweek 'n troue in jou en Hyk se mooi bont stuitjie aan. Van nou dat die mure rondom die stad afgehaal is en dit net die gekleurde houthuisies en karavane sonder tente is wat daar rondom die plaveisel in die laar getrek staan, maak dit die mooiste prentjie so teen die berghang as jy van daar onder af van die ou plaashuis af opkyk. Selfs die groot ou sinkdak van die kuierplek speel nou lekker saam en dit lyk mooi nou dat dit so rooi geverf is. Ek het op 'n stadium gedink, miskien moet ons dit met 'n grasdak vervang. Maar Heidenveld sê dit is nie aan te beveel met die hoëveld donderstorms en weerlig wat soms so oor die klipkoppies hardloop dat jy net vonke sien spat nie. Jy's reg, my ma het onder die bed gaan wegkruip om dit net te sien nie en my pa het op die stoep uitgestap om niks daarvan te mis nie, vertel Heidenveld lachend. Ek gaan wyn haal en oopmaak. Ek hoop julle drink almal saam met my.
Terwyl Heidenveld wegstap, lei Victor sy selfoon. Dit is my suster, sê hy en stap een kant toe om te gaan hoor wat sy te sê het. Hy vra, hierdie naweek? Wag, laat ek net eers hoor. Hy draai om en kyk met groot oë na Simonie. My ma en suster wil kom kuier. Maar hulle is meer as welkom, Victor. Hierdie naweek al, môre middag, sê hy. Ja, Victor, môre oggend al, as hulle vroeg wil kom, sê sy. Simonie weet sy is op hierdie oomblik mors doodmoeg, maar na 'n nag se slaap gaan sy beslis daarna uitsien om Victor se mense te ontmoet. Nou toe, Colleen, daar hoor jy dit van die vrou my lewe self. O, en bring asseblief my kitaar en die keyboard saam, as daar plek is in jou kar, en ry versigtig julle twee, laat weet as julle daar die kant wegspring. Victor lei af en stap na Simonie toe, en toe plak hy 'n soen op haar voorkop en daarna vol op die mond. Dankie my engel, ek is so, so, so lief vir jou. En ek vir jou, Victor. Heidenveld skink 4 glase wyn, heilig syne. Het ek reg gehoor? 'N keyboard en gitaar? En jy speel die goed, Victor? Klein bietjie, my ma het ons gedwing om lesse te neem, maar my sus Colleen is ongelooflik musikaal. Sy het jare gelede die een kunstwedstryd na die ander gewen. Orgel gespeel in die kerk waar sy na man gewoon het en toe bars hulle bom ook. Nou is sy terug in Pretoria, tydelik by haar dogter, maar daai ding gaan nie vir lank hou nie. Hulle twee gaan mekaar een of ander tyd vermoor, glo my. Dit sal goed wees as sy bietjie daar kan uitkom, alles het net vir die naweek. En jy het 'n keyboard en 'n gitaar, maak Simonie ook net eers weer seker, en jy speel daarop? Ja, wat is nou so snaaks daaraan? Baie alleen nagte gehad waar ek myself moes vermaak. Ek hou baie van musiek maak. Wat van, Heidenveld is aan die dink, wat van jy laat jou male in Ansel se huisie hier in die kraal tuis gaan? Dan kan hulle bly, solank as wat hulle wil, en julle kan vroeg opstaan en werk soos elke dag. Goeiste, nee, ek weet daarom nie, wat sal Frik sê, is sy ma se goed nie nog daarin nie, wonder Heilna. Nee, hy het nie juist erg aan dit wat daar binne is nie. Ek het vir hom gaan wys en gevra wat met ons doen, nadat sy nie meer met ons is nie. Volgens hom het Ansel net 'n paar basiese goedjies uit hulle tweedehandse winkels se store getrek om die plek bruikbaar te maak in die stadium toe sy besluit het om afstand tussen haar en Tommy te maak. Hy het lankal gesê, ek kan dit hou of wegdoen, sê Heidenveld. En dit is daarom 'n 2 slaapkamerhuisie, dan het elke dame haar eie kamer. Dit sal baie gaaf wees, Heik, baie dankie, aanvaar Victor dadelik die aanbod. Dan moet ons net koffies en tees en beskuit in sulke goedjies vir jou mense daar gaan insit, sê Simonie. Nee, heerlikheid moenie, soos wat ek my ma ken, het sy al 3 boksels beskuit, 'n grenadella koek en 2 melktaarte in my suster se kar gelaai om saam te bring en 3 sakke kruideniersware met 4 soorte koffies en elke soort tee wat daar in die winkels beskikbaar is en lang lewe melk vir so ongeveer 3 maande. Victor skud sy kop. My ma kom nooit met leë hande op 'n plek aan nie. So, ja, dankie Heik, hulle sal baie graag in Ansel se huisie thuis gaan, want as ek net dink aan al die kos en kruideniersware wat hulle hier gaan aanbring, dan bars my en Simonie se kombuisie uit sy nate. O, gits, maar die yskas is nie baie groot nie, val het Heidenveld by. Miskien moet ons dit omruil, Victor keer. Heik, die plek sal reg wees, dankie. Inteendeel, dit sal fantasties wees. En môre aand braai julle almal by my en Simonie. Ek wil hê julle moet almal my mense kom ontmoet en saam kuier. Ek sal vir Dawie ook bel. Die huisie is nogal stylvol ingerig, sien Simonie, toe sy en Victor die volgende dag met die stofsuier, 'n mop en 2 stelle lakens oorstap na die wegkruip huisie wat Ansel self gemaak het. Selfs die kombuisie is ten volle toegerus. Basies, want Ansel het nie onnodige goed laat indry nie.
maar daar is niks meer as wat mens nodig het vir 'n naweekse kuier nie. Twee klein leerbanke, 'n 6 sitplek eetkamerstel, 'n dubbelbed in die hoofslaapkamer en 'n speel teen die muur en 'n 3/4 bed in die tweede slaapkamer. Hulle ry nie meer dorp toe om chops en wors te gaan koop nie. Hulle kan alles mos nou kry daar op die plaas by Frik se slaghuis Deli, reg agter Heilna se tuisnywerheid. Sy twee slagters is op hulle stukke. Hulle maak ook snaakse goed soos skulpaadjies en braan en koue vleise en met die middelman uitgeskakel is die pryse in elk geval baie meer billik as enige ander plek op die dorp. Maar gelukkig is Victor baie soos sy. Besef Simonie dat die manne met al hulle fancy goed spog. Sy soek net gewone chops en wors en hy ook. Spoil sports, raas Heilna. Maar ek bring vir ons 'n voorgereg, 'n quiche van biltong, heikse feta kaas en ingelegde pere van ons eie boom daar agter die plaashuis. Wel, daarvan sal ons baie hou, sê Victor, voordat Simonie aan die keer raak. Maar sy kan nogal met hom saamstem. Heilna het soms 'n slag om ongewone smake te kombineer, sodat die gereg op die ouend baie spesiaal en lekker is. Hulle gaan waarskynlik en verseker daarvan hou. So groot en lank as wat Victor is, so klein en fyntjies is sy ma en suster albei. Maar Simonie hou onmiddellik van die twee vroue. Colleen is nog baie hartseer oor haar egskeiding. Sy het die keyboard en Victor se gitaar in die kar gelaai en toe sommer by nabetragting haar viool ook. Nie omdat sy glo lus gaan wees om te speel nie, net omdat sy nie die instrument alleen by die huis verlos nie, sê sy. Maar toe Davie met sy gitaar daar aankom en hy sommer net sit en tokkel soos wat hy altyd doen, gaan haal sy dit tog in die huisie waar sy dit op haar 3/4 bed gelos het. En Victor haal die keyboard uit. Hy en sy sis het mos eintlik op 'n klavier leer speel, maar met die elektroniese instrument kan hy so hier en daar 'n ander klankie ook byvoeg. Gewoonlik gebruik hy en Colleen bladmusiek, maar hulle speel ewe goed op gehoor. Ek dink, sê Heilna. Nee, ek vra baie mooi. Sal julle drie asseblief môre musiek maak daar by die Sigeunerstad? Daar kom uiteindelik 5 paartjies na die plek kyk nadat ek op Facebook geadverteer het. Ek dink die musiek sal dalk net die regte atmosfeer skep om hulle te laat besluit om net hier te wil trou. Of dalk jaag het hulle permanent weg, spot Victor beskeie. Ek is so uit oefening. Ja, dalk moet julle so 'n bietjie oefen, maar een vraag: kan julle die troumars speel? Hou Heilna vol. Natuurlik kan ons die troumars speel. Enige iemand kan die troumars speel. En daar druk Victor die pragtige akkoorde. Maar ek hou natuurlik baie meer van trumpet volunteer van Klaak. En toe trek hy los en speel dit ook. Heik, jy sal moet braai, sê Heilna. Ons kan nie die musikante vanaand vir enige iets anders as musiek maak gebruik nie. Nee, maar waar is Frik? Vra Heidenveld. Hy is nie altyd baie lus vir braai nie. Hy is nie hier nie, hy is vir die naweek by sy suster in Middelburg, een van die kleindogtertjies verjaar. Maar hy bring môre sy ander sussie Melissa en die aanstaande swaar om na die trouvenue te kom kyk. Victor sit sy keyboard en gitaar in die huis. En nou, dames en here, gaan ek braai, want dit is my job en niemand anders nie. Maar na ete is dit daarom weer sulke tyd, want toe tel Victor weer sy gitaar op en hy en Davie maak saam musiek met die twee gitare. Il Silenzio, 'n stuk wat almal diep ontroer, maar veral vir Colleen, want sy sit nog 'n kort rukkie daar by hulle en toe stap sy die donkerte in. Sal sy veilig wees? Vra Victor se ma bekommerd en draai na hom toe. Boetie, moet jy nie maar na haar gaan soek nie, jong? Ag, sy sal okay wees. Ons sekuriteit op die plaas is baie goed. Sy moet net nie te ver wegdwaal waar sy nie kan sien en val nie, antwoord Victor. Tipies broer en min gespin.
Ek sal gaan kyk of sy okay is, antwoord Dawie en sit sy gitaar neer. Dankie, Victor kyk net 'n oomblik op en toe tokkel hy weer te lekker op sy gitaar. Sy vingers juk duidelik al vir maande lank om musiek te maak. Word vervolg.